Ek het die Here lief, want hy verhoor my smeekgebede. Hy het na my geluister toe ek hom aangeroep het. Bande van die dood het my omsluit, doodsangs het my aangegryp, ek het benoud en bekommerd geword. Maar toe het ek die naam van die Here aangeroep. Here, red my tog. Die Here is genadig en regverdig. Ons God ontferm hom oor ons. Die Here beskerm die hulpeloses. Ek was magteloos, maar hy het my gered. Ek moet nou tot rus kom. Die Here het goed aan my gedoen. U het my van die dood gered. U het 'n einde gemaak aan my trane. U het gesorg dat ek nie weer struikel nie. Ek kon voor die Here bly wandel in die land van die lewendes. Ek het in U bly glo. Selfs toe ek gedink het, dit is klaar met my, en toe ek in my vertwyfeling besef het, ek kan op geen mens staat maak nie. Op U, Here, kan ek staat maak. Hoe sal ek die Here vergoed vir al sy weldade aan my? Met 'n dankoffer sal ek van sy redding getuig en die naam van die Here aanroep. My gelofte aan die Here sal ek betaal in die teenwoordigheid van sy hele volk. Vir die Here is die dood van sy troue dienaars geen geringe saak nie. Ek is die dienaar, Here. Van my geboorte af is ek al U dienaar. U het my vrygemaak. Ek wil U loof met 'n dankoffer. Ek wil die naam van die Here aanroep. My gelofte aan die Here sal ek betaal in die teenwoordigheid van sy hele volk, in die voorhoewe van die huis van die Here, binne in jou, Jerusalem. Prys die Here. Jou storie maak saak. Maak nie saak hoe eenvoudig of anders of onbelangrik dit vir jou mag voel nie. Jou storie maak saak. Maak vandag tyd om terug te dink aan jou storie. Dit wat die Here vir jou kom doen het. Probeer raak sien waar die Here saam met jou in hierdie storie was. En jy het dit dalk gemis het.